Goeiedag vriende, ons is by dag 2 van ons gedenkings. Ek en jy hoor so baie keer dat mense sê en verklaar dat God geskep het, dat God gemaak het, dat God vir ons as mense geskep het, maar dat God hom onttrek het en afwesig is van sy skepping. En die geleerde mense noem dit deisme. Maar liewe vriende, is dit hoe die Bybel dink oor God? Nee. Daarom nooi ek jou uit om Psalm 17 rustig by die huis te gaan lees. In Psalm 17 lees ons dat ek en jy God se oogappels is. Dat hy ons bewaar en dat hy ons wegsteek in die skadu van sy vleuels. En in die Ou Testament word hierdie beeld van die oogappel die mooiste geïllustreer deur 'n verhaal wat jy baie goed ken. Dit is die uittog uit Egipte. Want in die uittog herinner die Here ons dat hy ons beskerm en dat hy ons bewaar. En ons lees in Genesis dat die Here gaan staan tussen ons en sy vyand. En die manier hoe hy dit gedoen het was met die ligkolom en die vuurkolom. Wat dan juist toon oor die betrokkenheid van God in sy kinders se daaglikse lewe. Die tweede voorbeeld is juist toe die kinders van die Here in die woestyn op pad was na die beloofde land, hoe hy hulle daagliks versorg het, deur hulle skoene te voorsien. Die tekst sê, hulle skoene en hulle klere het nooit versluit nie. Ek en jy weet van die kwartels en die manna wat die Here daagliks voorsien het. Soveel so dat die skrywer van Deuteronomium sê, in Deuteronomium 32 vers 10, God was rondom sy kinders en het op hulle aggegee. Hy het hulle beskerm soos die appel van sy oog. Hoe antwoord ek en jy in die geloof dat die Here tussen ons en ons vyand staan? Om in die geloof vast te hou dat die Here daagliks ons voorsien. Dat die Here daagliks in ons geloofslewe voorsien. Daarom verklaar ek en jy in Psalm 71 vers 6 ons steun op die Here. Amen.